ACI Plant Health is a South African company, which is a division of ACI Limited. ACI Limited is a company that's listed on the Johannesburg Stock Exchange and turned 100 years old this year. ACI Plant Health provides farmers with crop protection and nutrition solutions. Ons tegniese span landwyd bestaan omtrent oor bestaan uit so 20 tegniese adviseurs. In die suide waar ek die bestuurder is, het ons so meestal of 'n paar tegniese adviseurs wat op die landbouchemie fokus. Ons het 'n paar tegniese adviseurs wat spesialiste is op voeding en dan het ons ook 'n biologiese tegniese adviseur om ons gewasadviseurs in die veld te ondersteun. Produkte wat ons hier by die stalletjie op fokus is, maar ons BioCult reeks van produkte en dan ook die Measure Smart Kit. Die Measure Smart Kit is basies 'n boks vol meetinstrumente. Dit bevat 'n skaal, dit bevat jou bekertjies, jou beskermings, jou PPE, al jou persoonlike beskermingsgoed wat 'n ou moet aantrek. En dit is by die veilige hantering van chemikalieë om korrek af te meet en af te weeg. En ook dan om die chemikalieë veilig te hanteer. Dit is belangrik om die regte dosisse toe te dien, nie onder te doseer of oordoseer nie, maar ook vir global gap vereistes om daai veilige hantering en om alles akkuraat en reg te doen. Daar's 'n paar probleme. Oordosering is hy besig om geld te mors. Jy dien meer toe as wat jy moet. Onderdosering kan 'n ou probleme met beheer hê waar jy dan nou nie 'n plaag as jy 'n subletale dosis toedien. Dit is maar die groot goed. BioCult is 'n kombinasie van twee swamme wat 'n simbiose vorm met jou wortels en die voordele wat hy bring is 'n groter wortelstelsel wat 'n sterker plant het en meer resilient is teen droogte toestande en teen abiotiese stresse. Die produkte kan toegedien word op saaigewasse en boomgewasse en mycorrhiza en trichoderma het verhouding wat hy bou met meer as 90% van plante in die wêreld. So dis net jou brassica groep wat nie 'n verhouding het met jou mycorrhiza nie. In die BioCult reeks het ons drie verskillende verpakkingsmetodes wat ons kan gebruik. Die eerste een is met plant. So met boompies of met jou stokkies, so sit jy hom in die plantgat en dan as jy daai timing gemis het, kan jy die mycorrhiza in die BioCult toedien deur die besproeiing wat deur die drippers is of deur jou mikros en dan het ons ook 'n produk wat as 'n saadbehandeling toegedien word droog of nat. So ACI is 'n unieke maatskappy in die sin dat ons ontwikkel ons eie produkte en ons versprei basies al die multinasjonale se produkte in Suid-Afrika. So ons ontwikkel insekdoders, swamdoders, onkruiddoders, brandgroeireguleerders, chemiese produkte. Dit is jou parings en wikselings produkte wat ons ontwikkel en dis en voedingsprodukte. So ons doen alles dit. Ons het 'n in-huis laboratorium waar ons die formulasies ontwikkel en waar ons het 'n veldspan waar ons basies hierdie produkte na die veld toe vat en dit in die veld in toets om seker te maak dat dit voldoen aan Suid-Afrika se registrasie vereistes. Sowel as dat ons vertroue het in die produk en dat dit die werk kan doen wat ons beloof. En ja, dit is basies wat ons in terme van inhuisprodukte aan die mark kan verskaf. En dan werk ons ook met multinasjonales om hulle produkte binne in ons spuitprogramme te toets of dit effektief is vir die probleme wat ons wil graag oplos in die bedryf. Ons het 'n netwerk van tegniese adviseurs reg deur die land in al ons groot produksieareas en hulle is bevoeg in sekere areas het ons sekere gewasse wat die hoofgewasse en as hulle is gespesialiseer daarin en dan ook in terme van hulle kennis rondom insekte, peste en pla. So ons bied 'n reeks tegniese ondersteuning aan ons gewasadviseurs sowel as aan die kliënte. Soos ek sê, dit is een van ons dienste wat ons verskaf en omdat ons 'n in-huis navorsingsspan het, toets ons ook sekere is daar 'n vraag uit die veld toe kom wat ons nie 'n antwoord op het nie, kan ons dit toets. So ons het daai vermoë. ACI Plant Health is 'n nasionale verspreider met meer as 150 gewasadviseurs landwyd. Hulle word ondersteun deur 'n sterk tegniese span wat ook op 'n nasionale vlak opereer. Ons het ook twee groot distribusie senters, een in Johannesburg en dan ook een in die Parel.
Ek dink as jy kyk na die grootte van ons besigheid, is ons fokus om boere op grondvlak te ondersteun om volhoubaar te kan boer. Kula is a digital trading platform. And it's a way of putting farmers in contact with traders of crop commodities for inputs as ASI is an input provider. And it also helps us put farmers in contact with funders. And it's specifically geared towards emerging farmers in South Africa. And it's ACI's attempt to play a role in the transformation of the agriculture sector in South Africa. So Kula is a separate entity on its own. And ASI is a minority stakeholder within the organization. There's also some other big players that also has a share within Kula. PepsiCo is one of the shareholders. And also APSA is also one of the partners with Kula. The benefit that it provides to farmers or emerging farmers in South Africa is basically a digital platform. So where emerging farmers struggle with getting their inputs because they buy limited quantities, this is the way of them getting hold of those inputs. And it's also a way of them getting their product to the market. So it gives them a marketplace, a place where they can sell their produce. And also it's a way of them getting into contact with funders. So we do have various off-takers of their commodities that actually buys their crop and then provides the funding, that provides funding for them to get the inputs to take their crop through the season.